Eksodus 8, Tweede plaag, die paddas. Verder het die Here met Moses gespreek, gaan na Farao en sê vir hom, so spreek die Here, laat my volk trek, dat hulle my kan dien. En as jy weier om hulle te laat trek, kyk, dan sal ek jou hele grondgebied met paddas tuister, sodat die Nyl van paddas sal wemel, en hulle sal opklim en in jou huis kom, en in jou slaapkamer en op jou bed, ook in die huis van jou dienaars, en onder jou volk, en in jou bakoonde, en in jou bakskottels. En die paddas sal teen jou en teen jou volk en teen al jou dienaars opspring. Verder die Here met Moses gespreek, sê aan Aaron, steek jou hand uit, met jou staf oor die strome en oor die kanale en oor die waterkuile, en laat die paddas opkom oor Egipte land. En Aaron het sy hand oor die water van Egipte uitgesteek, en daar het paddas opgekom en Egipte land oordek. Maar die towenaars het dieselfde gedoen met hulle towerkunste, en paddas laat opkom oor Egipte land. Toe het Farao Moses en Aaron laat roep en gesê, bid tot die Here, dat hy die paddas van my en my volk wegneem, dan sal ek die volk laat trek, dat hulle aan die Here kan offer. Maar Moses sê aan Farao, aan u die eer bo my. Teen watter tyd moet ek vir u en u dienaars en vir die volk bid, dat die paddas van u en uit u huise uitgeroei word, om net in die Nyl oor te bly? En hy antwoord, teen môre. Toe sê hy, dit sal wees volgens die woord, dat u kan weet dat daar niemand is soos die Here ons God nie. En die paddas sal u en die huise en die dienaars en die volk verlaat, net in die Nyl sal hulle oorbly. Toe het Moses en Aaron van Farao weggegaan, en Moses het tot die Here geroep vanweë die paddas wat hy oor Farao beskik het. En die Here het gedoen volgens die woord van Moses. Die paddas het weggesterwe uit die huise, van die plase af en uit die veld, en hulle het dit by die hoope bymekaar gemaak, en die land het gestink. En toe Farao sien dat daar verligting kom, het hy sy hart verhard, en na hulle nie geluister nie, soos die Here gespreek het. Derde plaag, muskiete. Verder het die Here met Moses gespreek, sê aan Aaron, steek jou staf uit en slaan die stof van die aarde, en dit sal muskiete word in die hele Egipte land. En hulle het so gedoen. Aaron het sy hand met sy staf uitgesteek en die stof van die aarde geslaan, en daar het muskiete gekom op die mense en op die vee. Al die stof van die aarde het muskiete geword in die hele Egipte land. En die towenaars het dieselfde gedoen met hulle towerkunste, om die muskiete voor te bring, maar hulle kon nie. So was die muskiete dan op die mense en op die vee. Toe sê die towenaar vir Farao, dit is die vinger van God, maar Farao het sy hart verhard, sodat hy na hulle nie geluister het nie, soos die Here gespreek het. Vierde plaag, steekvlee. Verder het die Here vir Moses gesê, maak jou môre vroeg klaar en stel jou voor Farao. Kyk, hy sal na die water toe uitgaan en sê vir hom, so spreek die Here, laat my volk trek, dat hulle my kan dien. Want as jy my volk nie laat trek nie, kyk, dan stuur ek teen jou en teen jou dienaars en teen jou volk en teen jou huise die steekvlee, sodat die huise van die Egiptenaars vol steekvlee sal wees en selfs die grond waar hulle op staan. Maar ek sal op die dag met die land Gosen waar my volk woon, 'n uitsondering maak, dat daar geen steekvlee sal wees nie, sodat jy kan weet dat ek die Here is in die land. En ek sal 'n verlossing stel tussen my volk en jou volk. Môre sal hierdie teken plaasvind. En die Here het so gedoen. Dik swerm steekvlee het in die huis van Farao en in die huis van sy dienaars en in die hele Egipte land gekom. Die land is deur steekvlee verwoes. Toe laat Farao Moses en Aaron roep en sê, gaan heen, offer aan julle God in die land. Maar Moses antwoord, dit is nie reg om so te doen nie, want wat ons aan die Here onze God offer, is 'n gruwel vir die Egiptenaars. As ons iets wat 'n gruwel is vir die Egiptenaars, voor hulle oë offer, sal hulle ons dan nie stenig nie? Laat ons 3 dagreise ver die woestyn intrek, dat ons aan die Here onze God kan offer soos hy ons sal beveel. Toe sê Farao, ek sal julle laat trek, dat julle aan die Here julle God kan offer in die woestyn, maar julle moet net nie te ver wegtrek nie. Bid vir my.
En Moses antwoord: Kyk, ek gaan van jou weg en sal tot die Here bid, dat die steekvlee môre Farao, sy dienaars en sy volk mag verlaat. Laat Farao ons net nie langer bedrieg, deur die volk nie te laat trek om aan die Here te offer nie. Toe het Moses aan Farao weggegaan en tot die Here gebid, en die Here het gedoen volgens die woord van Moses. Hy het die steekvlee van Farao, van sy dienaars en sy volk weggeneem. Daar het nie een oorgebly nie, maar Farao het sy hart ook hierdie keer verhard en die volk nie laat trek nie.